My name is Kiki. And here is the ice for everyone. Everyone, he saw my mama and my sissy Kai. Kai is a kunstenaar. And she can buy a mooi teken. Sy vertel ook die mooiste stories. Wanneer Kai stories vertel, vergeet ek sommer van al die slegte dinge. Ek hou baie van Kai se stories. Vandag moet my mama winkel toe gaan. Sy het vergeet om toiletpapier te koop. Sal hy lang weg wees nie, roep mama. Ek en Kai bly by die huis. Kai moet my oppas. Maar ek is verveeld. Ek is nie lus om in my boeke te blaai nie. Ek wil nie televisie kyk nie. Ek wil kyk wat Kai maak. Kai is besig met haar tekeninge. Vertel my story, vra ek. Kai glimlag. Kyk hier, sê sy. Sy begin 'n dogtertjie teken. Die dogtertjie lyk net soos ek. En dan vertel sy die story. Een lugballon in die land van Tak. Daar was eenmaal twee sissies, die een groterig en die ander kleinerig. Op een mooi dag besluit die sissies om in die grys elkaar te gaan ry, al met die sonneblomme langs. Die grys elkaar se wiele maak ie ie en die sonneblomme maak sulke lang skaduwees oor die pad. Maar omdat hulle vir die sonneblomme kyk hulle nie waar hulle gaan nie. Skielik staan daar 'n donkie reg voor hulle in die pad. Die grys elkaar swaai uit en hy wip en hy bons. En toe die stof gaan lê, is hulle binne in die land van Tak. Kyk nou net wat het julle gemaak, roep Vincent die uitvinder benoud, want die grys elkaar het net mooi teen die mandjie van sy ligballon vasgery. En nou staan dit skeef. Toe maar, roep die groterige sissie, ons sal die ligballon weer regop kry. Maar maak nie saak hoe hard hulle trek nie, die ligballon val nie regop nie. Gaan vra liewer die polisieman om te kom help, sug Vincent die uitvinder. Maar toe die twee sissies by die polisieman kom, sê hy, ek kan nie kom help nie, want die polisiestasie se deur se slot is gebreek. Miskien kan julle vir die burgemeester gaan vra om vir my 'n nuwe slot te gee. Dan sal ek julle kan help. Maar toe die twee sissies by die burgemeester kom, sê hy, ek sal graag vir die polisieman 'n nuwe slot gee, maar dalk kan julle eers by Isabella van die kafee gaan hoor of sy nie vir my 'n sagte pers donut kan stuur nie. Ek is so honger dat ek aan niks anders kan dink nie. Maar oe aarde, toe die twee sissies by die kafee kom, skud Isabella moedeloos haar kop en sê, al die pers vir suursuiker is op, en nou kan ek nie meer sagte pers donuts maak nie. Die kleinerige sissie kyk links en sy kyk regs. Sy sien nie pers vir suursuiker nie, maar dan kry sy 'n plan. Kom ons meng net die rooi versuursuiker met die blou versuursuiker, roep sy uit. En so waar as ja, vriendie, kan jy dit glo? 'N bietjie rooi en 'n bietjie blou maak sommer baie pers versuursuiker. Voor jy kan sê,
Bottermes maak Isabella 10 sagte pers donuts en die twee sissies vat dit vir die burgemeester. Die burgemeester gee 'n splinter nuwe slot en die polisieman sluit die polisiestasie se deur stewig toe. Dan help hy vir Vincent die uitvinder om die lugballon regop te lig. En daar styg dit stadig in die lug in op met die uitvinder binne in die mandjie. Ons moet weer kom kuier in die land van Tak, sê die kleinerige sissie toe hulle wegry. Maar ons weet nie hoe ons gery het om daar te kom nie, onthou, sê die ouerige sissie, want dit was heel per ongeluk. En met 'n ee en nog 'n ee verdwyn die grys ou kar al met die pad af en die land van Tak verdwyn daar ver agter hulle tussen die lang gras. Guys, se storie was net mooi klaar. Toe stop my mama se kar voor die deur. Sy is terug van die dorp af en sy het ietsie vir ons saamgebring. Ek hoop jylle was soet, vra mama. Baie soet, glimlag Kai. En sy druk haar pen agter haar ore. Sy knip oog vir my. Die land van Tak is ons geheim.